Intimiteit met God. Dink net daaraan, die Skepper van die heelal wil naby jou wees. Nie net dat jy van hom weet nie, maar hy wil hê dat jy hom moet ken. 1 Johannes 4 van 15 tot 17 leer ons dat God is liefde en hy wat in die liefde bly, luister nou mooi, bly in God en God in hom. God soek nie godsdiens nie. Hy soek 'n verhouding met jou. Hy wil saam met jou stap, met jou praat en saam met jou leef. Jesus sê, bly in my en ek in julle. Nie net Sondag nie, maar elke oomblik van jou lewe. Baie mense ken God met hulle kop, maar nie met hulle hart nie. Dis tyd om hom regtig te soek en te sê, Here, my siel dors na U. Nader tot God en onthou, dan sal hy tot jou nader. Hy wag vir jou, hy klop aan jou hart. Laat hom in. Onthou jy sy tempel, sy gees woon in jou. Waar jy ook gaan, is sy teenwoordigheid saam met jou. Laat sy liefde jou vul, sy vrede jou dra en sy stem jou lei. Intimiteit met God is nie vir later nie, dis vir nou. So sê vandag, Here, maak my bewus van my eenheid met U. Onthou, alles anders verdwyn, maar intimiteit met God bly vir ewig staan.